jaarlikse Oesfees neem jaarliks in gewildheid toe en vanjaar was daar meer as 80 wynplase wat met hulle beste produkte kom spog het. Die mense kom uit, hulle stel belang, hulle wil sien wat's nuut, wat ons doen. En ons gebruik het ook as 'n platform om ons nuwe produkte bekend te stel aan die publiek. Die kultuur die boer Gauteng is wonderlik, die mense begin kos en wyn geniet, hulle leer, hulle besef as 'n lewe buite die Kaap en hierdie ontploffing van kos en wynprogram op die televisie het 'n groot aandeel daarin, so die mense raak nuuskierig, so hulle kom na hierdie fees, hulle vra vir ons vrae. Nagenoeg 3500 mense het die fees daagliks bygewoon. Dit is regtig wonderlik om het so naby aan ons huis te hê, dat ons nie nodig het om Kaapstad toe te ry of te vlieg nie. Is hier, is om die draai, jy het enigiets wat jy hier wil, proe, is hier so, al die wyne, is fantasties. Dit is heerlik, dit is in ons achterplaas, dit is by die huis, dit is goeie wyn, dit is goeie mense, goeie geselskap. Die fees skenk ook geld aan Sanparke. Die parkeraad, so kom ons stop die renosterskietery en ons wil graag daar groot bydraes maak. So 'n persentasie van al die inkomste gaan na die parkeraad toe vir die doel. Daar word beoog om die fees nog verder uit te brei en dubbel soveel uitstallers te hê volgende jaar. Gerard Pretorius, 1 Centurion.